Hallo julle, my naam is Wilhelm Leuschner, welkom by Interrobang.Church se preek vir oggend. Ons gaan vanoggend bietjie dink aan die eerste vers, eerste twee verse in die Bybel. Genesis 1 vers 1 en 2. Genesis 1 is vir baie van die Christene bekend. In die begin het God die wêreld gemaak. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was woes en leeg. En het was donker oor die waters en die gees van God het oor die water gesweef. Maar volgend vandag wil ek saam met jou induik in die Hebreëse. Wat staan regtig daar? Kom ons dan kyk 'n bietjie. Die eerste interessante ding wat ons sien is dat daar nie in die Hebreëse 'n lidwoord is nie. Dis nie in die begin nie. Dit is in 'n begin. Nie aan die begin van alles nie. Maar iewers God was en daar was iets gewees en toe het God begin verander. Dit God begin skep. Genesis 1 vertel nie vir ons vir die verhaal van die heel begin nie, dit vertel vir ons die verhaal van 'n begin. Die tweede wat ons raak sien is dat die woord vir skep, die Hebreëse woord vir bara, vir skep is bara. En in die res van die Ou Testament word dit gewoonlik gebruik nie om iets uit niks uit te maak nie. Dis nie daar's niks en ek maak iets nie. Ons gebruik ook die woord skep op verskillende maniere. As ek 'n rugby as 'n voorbeeld kan gebruik, dan om 'n rugbybal te skep is om iets te vat wat nie daar is nie en dit te maak. Bara beteken in 'n paar gevalle dit, maar gewoonlik beteken dit meer soos wat ons die woord sou gebruik van ons skep 'n rugbywedstryd. Daar is spelers, daar is 'n bal, daar is 'n veld, daar's reëls en ons sit dit alles bymekaar, ons orden dit. Ons vat iets wat die mekaar is en ons skep orde. Meestal in die Ou Testament as hierdie woord gebruik word, onder dit hierdie betekenis. So, in 'n begin skep God orde. Waar skep hy orde? In die hemel en op die aarde. In Hebreëus is dit meervoud, hemele. In die Bybel was daar veral drie verstaan van hemele. Die eerste verstaan van hemel is, dit is God se ruimte, dit is waar God is. En God is op aarde ook. So aarde is ook hemel. Hemel is waar God is. Maar dan was daar twee fisiese verstaan van hemel. Die eerste is hemel is die atmosfeer. Dis dit wat ons uit die dag sien. Dit is die blou. Die tweede verstaan van hemele van hemel is dit wat ons in die aand sien. Die sterre, die son. So as hier van hemele gepraat word, dan is dit nie God se ruimte nie, dis nie waar God is nie, want dit het reeds bestaan, dit was daar van die begin af, hierdie is 'n begin. Maar iewers in die biljoene jare van die verlede, het God die aarde met sy atmosfeer en die sterre en die son en die maan georden, orde gegee. Die aarde was woes en leeg, 'n wonderlike Hebreëse uitdrukking, tohu wabohu. Dit ruim so mooi. Die aarde was woes en leeg. En woes en leeg beteken nie, daar's niks nie. Woes en leeg word in die Ou Testament gebruik, tohu wabohu, om te sê, dis 'n plek waar daar nie orde is nie, waar daar nie funksie is nie. Die woestyn is woes en leeg. Mense se harte is baie kere woes en leeg. Ongeorden, ongestruktureerd, nie in lyn nie. Nou, soos 'n hoop puzzelstukkies. So die Bybel begin om te sê, God was altyd daar, en iewers in die ewigheid, het God begin om 'n begin te maak. Hy het 'n begin gemaak deur die aarde en die atmosfeer en die sterre en die son te skep. En toe die aarde gemaak het, was dit nie niks nie. Dit was ongeordend geweest, dit was nie funksie gehad nie. En God gee orde, God gee funksie. En hoe doen hy dit? En as het wonderlik om die volgende gedeelte te lees, om te lees, en die gees van God het oor die waters gesweef. Twee baie interessante Hebreëse woorde word hier gebruik. Die eerste is vir gees, is die Hebreëse woord ruach, wat ook wind beteken, wat ook asem beteken. 'N baie belangrike woord, reg deur die Ou Testament en in die Nuwe Testament, God se wind, God se asem, God se gees. Dieselfde woord word gebruik as God die mens maak, dan blaas hy sy asem in hulle in.
Jesus kom en hy blaas sy asem, sy gees oor hulle. Die Latijnse woord is spiritus. Nou, en inspireer is om die wind, die asem, die gees in te kry. Die tweede interessante woord is die woord vir sweef. Dit word op ander plekke in die Oud Testament gebruik om amper die Engelse woord hover. Daar word gepraat van 'n arend, 'n arend wyfie wat oor haar kuikens sweef, soos wat hulle groot word. Twee gedagtes. Die een is, die aarde is ongeordend, daar is chaos, en God ordend dit deur die krag van sy gees, sy wind, sy asem, maar ook dat hy soos 'n arend wyfie oor die aarde sweef. Die aarde is sy kind, die mense is sy kind. Hy is hier en hy kyk oor ons en kyk vir ons. Kyk waarmee is ons besig, kyk hoe ons lewe. En miskien 'n meer verstaanbare Afrikaans van die Hebreeus. Dit is miskien nie so letterlik nie, maar dit gee dalk 'n beter prentjie. In 'n begin. Die aarde, die wêreld, die universe is dalk biljoene jare oud. Maar iewers het God 'n begin gemaak met die aarde en 'n begin gemaak met mense. En dit is nie noodwendig dieselfde tyd nie. Iewers in die geskiedenis het God die aarde gevorm met 'n atmosfeer, met die sterre, die hemelruim gevorm. En hierdie vorm, die aarde was chaos geweest. Daar was dit was 'n demekaarspil. En iewers 'n ruk later het God gekom en gesê nou gaan ek orde gee aan hierdie demekaarspil. Die aarde is dalk biljoene jare oud. En iewers na biljoene jare het God gesê, nou gaan ek begin orde skep. En hy doen dit deur sy gees, deur sy krag, deur sy asem. En hy doen dit deur soos 'n arend wyfie te sweef. Dop te hou. Veilig te hou. Volgende week gaan ons 'n bietjie verder gaan en kyk, maar hoe bring God hierdie orde? Hoe vat hy iets wat reeds is, en hy bring funksie, hy bring orde. Maar vandag dalk net die volgende. 1. God is die oorsprong van alles. God was voor daar iets was. Nie in die begin nie, maar in 'n begin, want daar was nie 'n begin nie. Daar is nie 'n die begin nie, want God is ewig. God is die kern van alles. God se wind, God se gees, God se asem is in alles en om alles en by alles, ook by jou en ook by my vandag. God skep nie so seer deur iets uit niks uit te maak, nie, hy doen dit ook, maar God skep veral deur orde te bring in chaos. En miskien is dit die een ding wat ek en jy kan wegneem. Hoe is ek en jy beeld van God deur in die chaos van die lewe orde te bring? Waar in my en jou lewe is daar chaos? En hoe bring ek orde? Want dis wat het beteken om beeld van God te wees. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons so in U en met U kan lewe. Dankie dat U die oorsprong van alles is. Dankie dat U hawer oor die aarde en oor ons. Dankie dat U ons roep om orde te bring waar daar chaos is. Leer ons, help ons om instrumente van orde in die wêreld en in die lewe te wees. Amen. Dankie dat jy vandag my toegelaat het om bietjie by jou te kuier. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Ek hoop ek sien jou binnekort weer. Dankie julle. Bye-bye.